Ik weet verzeker dat Jezus leeft. Hij heeft mij zonde uit liefde vergeet. Ik was verloren, maar door zijn bloed is daar nou vrede in mij gemoed. Hij is mijn leidsman, hij laat mij lief. Hij is oorgenaar, hij is die Heer. Goeiedag gelowiges, hartelijk welkom en baie, baie dankie dat jy ingeskakel het. Ons is bezig hier so in die Vlei NG Kerk met een reeks, met die leidingsreeks op pad na Paasnaweek. Vandaagse thema is Satan sif, Jezus bid. En dis die gebed van my hart, dat ook ons saam kuier vandag rondom die woord van die Here in hierdie leidingstyd vir jou en vir my tot groot seën sal wees. Dat in ons verhouding met die Here, in ons praktiese uitleef van ons christenskap elke dag, dat dit sommer 'n nuwe hupstoot sal kry deur ons saam wees rondom die woord van die Here. Ons begin hier die diens met die thema Satan sif en Jezus bid. Met die woorde van Efesiërs 6 vers 10 en 12, wat sê, soek julle krag in die Here en in sy groot mag. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose gees in die lig. Amen. Gelowiges, genade en vrede vir jou van God die Vader, van sy Seun Jesus Christus en van die Heilige Gees. Ons maak die Bybel oop by Lukas 22, as u wil saam volg daar by die huis. Lukas 22, die opskrif daar is, Petrus sal Jesus verloën. Dis nou vanaf vers 31, Lukas 22 vanaf vers 31 tot 34, en dan lees ons so 'n bietjie verder aan in die verhaal van Lukas 22, daar lees ons vanaf vers 54 tot by vers 62. Dit is die aand voor Jesus se kruisiging. By ander, dit is die donderdag aand waar hierdie toneel homself afspeel. Is in die bokamer, hulle het sopas die nagmaal klaar gebruik, die instelling van die nagmaal in die plek van die Pasga. En Jesus is daar om die nagmaalstafel besig nog met die laaste gesprekke met sy disippels om hulle voor te berei vir al die groot dinge wat op die punt staan om te gebeur. Kom ons bid net saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die woord wat voor ons oop lê. Dankie vir hierdie ontmoeting met u in hierdie paastyd of in hierdie leidingstyd op pad na Paasnaweek, op pad na Goeie Vrydag, op pad na Paasondag, waar ons u oorwinning oor die dood en oor die sonde gaan vier. Dankie dat u by ons elkeen is, dat u elkeen van ons 'n situasie ken, dat ons omstandighede nie vir u verborge is nie, dat u presies weet wat ons beleef, wat in ons gedagtes aangaan. Wil u dit kom rustig maak, wil u dit kom stil maak, wil u ons kom ontmoet. Amen. Vers 31, Jesus praat hier spesifiek nou met Petrus. Hy sê, Simon, Simon, het Jesus gesê, luister, die Satan het daarop aangedring om julle soos koring te sif. Maar ek het vir jou gebid, dat jou geloof jou nie begewe nie. As jy weer tot inkeer kom, of tot inkeer gekom het, moet jy jou broers versterk.
Goed, en dan lees ons so een keer, daar het nou een paar dinge nou gebeur, hulle is na die tuin toe, en dan lees ons vanaf vers 54, die soldaten het nou intussen opgekom, daar opgekom of aangekom en vir Jesus nou kom vang, en Judas het nou met die soen verraai, en dan lees ons, hulle het Jesus toe gevangen geneem, en om weggelei en in die huis van die hoëpriester gebring. Petrus het op een afstand achterna gekom. In die middel van die binnenplaats was daar een vuur en daar het mense bij mekaar gesit. Petrus het tussen hulle gaan sit. Een diensmeisie wat hom in die skynsel van die vuur sien sit het, het hom goed bekyk en gesê, die een was ook saam met daar die man. Maar Petrus het het ontken deur te sê, juffrou, ek ken hom nie. Een rukkie later sien iemand anders hom en sê, jy is mos ook een van hulle, maar Peter sê antwoord, man, ek is nie. Na verloop van so wat een uur het nog een met beslistheid beweer, so waar die een was ook saam met daar die man. Hy is mos ook een Galileer. Maar Peter sê, man, ek weet nie waarvan jy praat nie. En onmiddellik, terwijl hy nog praat, het daar een haan gekraai. Die Heere het omgedraai en Petrus aangekyk. Toe val dit Petrus by wat die Heere vir hom gesê het. Voordat die haan vannacht kraai, sal jy my driemaal verloën. En Petrus het buiten toe gegaan en bitterlik gehuil. Tot daar ons skriflesing. Gelowig is, die geestelike oorlog wat woed tussen die koninkryk van die lig en die koninkryk van die duisternis raak jou en my lewe elke dag. Hierdie geestelike oorlog tussen lig en duisternis gaan oor God se wil aan die een kant en die duivel se wil aan die ander kant. Die duivel doen alles om seker te maak dat die ongeredde wêreld, die mense wat verlore is, die mense wat deel is van die koninkryk van die duisternis, dat hulle in sy mag bly, onder sy beheer bly, verlore bly. En aan die ander kant probeer die duivel alles in sy vermoë om die mense wat deel is van die geredde wêreld, wat deel is van die koninkryk van die lig, die mense wat glo in Jesus, hy probeer alles in sy vermoë om hulle in sy mag te kry, om hulle so te beïnvloed en so te manipuleer en so te boelie, dat hulle sy wil sal doen en nie God se wil nie. Dat hulle lewensstyl en hulle lewenskeuses daarop gerig sal wees om nie die wil van God te doen nie. En ongelowig is, of ongelukkig is daar so baie sukses aan die kant van die koninkryk van die duisternis. 'N verskriklike effek wat dit het op die koninkryk van die lig op jou en my lewe. Wy sien ons gelowiges se ongehoorsaamheid aan God se wil op soveel terreine, soveel doelbewuste ongehoorsaamheid aan so baie opdragte van die Here is maar net 'n bewys van die invloed van die koninkryk van die duisternis op jou en my lewe. Gelowiges, met Jesus se koms na hierdie aarde en met sy verlossingswerk as redder van die mensdom, het die duivel alles, maar alles in sy vermoë gedoen om dit Jesus en sy reddingswerk te dwarsboom. Van die begin af tot heel aan die einde. Dink maar aan die aanslag van die duivel op Jesus' lewe. Jy onthou nog koning Herodes, hoe dat hy opdrag gegee het, 'n tydperk na Jesus' geboorte, dat al die seentjies van 2 jaar en jonger doodgemaak moes word. Dit is nou rondom bed, of in Bethlehem en in die wye omgewing. In 'n poging om Jesus te elimineer, om die verlosser van die mensdom sy lewe te beëindig.
Een aanslag van die duivel en hy gebruik mense in sy diens. Ag, dink maar aan die versoeking in die woestyn, toe Jesus se bediening begin, daar die 40 dae, hoe dat die duivel alles in sy vermoë gedoen het, om Jesus so ver te probeer kry om ongehoorsaam aan God te word, en die duivelse wil te doen, wat natuurlijk nie gebeur het nie. Ag, ek dink toe Jesus sy intree preek gegee het daar in sy tuisdorp, die eerste keer dat hy daar gepreek het. Daar die preek het op die oom en baie rampspoedig geëindig, want die mense van sy tuisdorp was vir hom so woedend oor uitsprake wat hy gemaak het, dat hulle hom, die dorpie was op 'n berg gebou, en dat hulle hom op die kant van die berg gebring het, by die hoë kranse, om daar af te gooi. Nog 'n aanslag van die duivel om Jesus net na sy bediening begin het, om hom te probeer elimineer, maar Jesus het tussen hulle deurgestap en weggegaan. Dit was nie sy tyd nie. God se beskerming was daar. Ag, ek dink aan die Joodse leiers wat voortdurend daarop uit was om Jesus se werk te dwarsboom, voortdurend het vir hom moeilik te maak, voortdurend op die uitkyk was om Jesus te probeer doodmaak. Hy het nog 'n strategie van die duivel om Jesus as verlosser te keer, dat die koninkryk van die lig nie sal uitbrei nie. Jesus se prediking en Jesus se duivel uitdrywing uit so baie mense onder andere het gemaak dat die koninkryk van die duisternis gekrimp en gekrimp het, en die koninkryk van die lig net wyer en wyer uitgestrek het. Die duiwelse strategie om Jesus en sy werk te stop, om die koms van die lig na hierdie donker wêreld te probeer wegkry, het nie gewerk nie. Sy strategie, die een na die ander, om Jesus stil te maak en uit die weg te ruim, het misluk. En nou kom die duiwel en hy fokus op Jesus se disippels, om hulle so ver te kry, om die rug op hom te draai, sodat Jesus alleen kan wees wanneer daardie verskriklike nag van wroeging en die dag aan die kruis sou aanbreek. Die duivel het sukses behaal met Judas, want die duivel het ingespeel op sy gierigheid en sy liefde vir geld, en hom so ver gekry dat hy net ter wille van 30 silwer muntstukke bereid was om Jesus te gaan oorlewer, om te verraai en om te gaan uitlewer aan die soldate van die hoë priester. So Judas is uit die weg geruim, en nou was die duivel se fokus op Petrus, wat die leier is van die groep, en op die reis van die disippels. Jesus sê in vers 31 vir Petrus, hy waarskuw hom, hy praat nou met hom as leier van die disippels. Hy sê, Simon, Simon, luister, die Satan het daarop aangedring om julle soos koring te sif. Met ander woorde, Simon, julle moet nie onkant gevang word nie. Die duivel gaan vannag af dit vir julle verskriklik moeilik maak om getrou aan my te bly, om my volgelinge te bly, om in my te bly glo en bly te vertrou as die Messias wat God gestuur het om verlossing te kom bewerk. Die duivel gaan vir julle 'n harde tyd gee. Wees gewaarsku. Ja, julle gaan beproef word, julle gaan getoets word, julle gaan versoek word. Hy wil julle sif soos koring, soos wat koring in die wind opgegooi word, sodat al die kaf en al die stokkies en onsuiverhede wat rondom die koring is, geskei kan word. Dis presies wat die duivel met julle wil doen. Hy wil julle sif, sodat julle ware motiewe en ware ingesteldheid na vore sal kom en blootgelê sal word. Maar hoor wat sê Jesus in vers 32 vir Petrus, maar, dis wat die duivel wil doen, hy wil en hy gaan julle sif soos koring. Hier kom vir julle 'n baie, baie moeilike nag wat voor lê. Hy sê, maar ek het vir jou gebid, dat jou geloof jou nie begewe nie. Tuurlik het Jesus dit ook vir die res gebid, maar hy praat hier met Petrus spesifiek, en hy sê, ek het vir jou gebid, dat jou geloof
jou nie begewe nie. Let wel gelowiges, Jesus sê nie, ek het die Satan verbied om vir julle 'n harde tyd te gee. Ek het hom verbied om julle te kom sif soos koring. Hy sê ook nie dat hy die Vader gevra het om tog net die duiwel te keer, dat hy nie sy disippels kom sif en hulle beproef en hulle deur 'n donker tyd geestelik stuur. Nee. Jesus sê die duiwel beplan verskriklike dinge vir julle, maar ek het vir jou, vir julle gebid dat julle gelowig sal bly midde in hierdie verskriklike aanslag wat hy beplan. Die Heer het gebid dat hulle sal steeds bly vertrou dat hy inderdaad die Messias is wat sou kom. Hoor wat sê Jesus volgende. Hy sê, as jy weer tot inkeer gekom het, Petrus, moet jy jou broers versterk. Jesus sê, luister, vannacht gaan die duiwel bepaalde sukses hê met jou. Hierdie nacht gaan anders die uitloop as wat jy beplan het en of gedink het. Die duiwel gaan jou tot 'n val bring. Maar as jy tot verhaal gekom het, staan op. Gaan sluit aan by jou broers en gaan versterk hulle. Hulle het jou leierskap, hulle het jou ondersteuning, jou bemoediging, jou versterking het hulle nodig. Gelowig is Jesus klink so op jou oor af half ongelowig. En die een kant bid hy vir Petrus oor hierdie siftingsproses wat gekom, bid hy vir Petrus om gelowig te bly, maar aan die ander kant in dieselfde asem sê vir hom, as jy nou tot inkeer gekom het na vanaand se val of vannag se val, gaan sluit aan by jou broers en gaan versterk hulle. Jesus sê nie vir hom dat net hy gaan val nie, maar ook die ander disippels. En dit terwyl hy vir hulle bid. Markus 14 vers 27, toe sê Jesus vir hulle, julle sal almal van my afvallig word. Daar staan immers geskrywe, ek sal die herder doodmaak en die skape sal uit mekaar gejaag word. Dit staan in Sagaria 13 vers 7. Jesus weet dat hierdie profesie wat gaan oor sy leiding as Messias en die verskriklike eensaamheid en alleenheid waarin hy met die verskriklike wroeging moet worstel rondom sy dood, gaan hulle uit mekaar gejaag word. En gaan hy alleen achterbly. Bywind alleen hang in die kruis. En ja, die duiwel gaan meewerk om hierdie profesie werklikheid te maak. Jesus weet dit gaan kom, dit moet gebeur. Hy sê in vers 28, maar nadat ek uit die dood opgewek is, sal ek julle vooruit gaan na Galilea toe. Julle gaan vanaand deur die duiwel geboelie word. En hy gaan sukses hê met dit wat hy beplan of gedeeltelike sukses hê. Maar is nie die einde van die wêreld nie. As julle tot verhaal kom, nadat ek opgestaan het, gaan ek Galilea toe en ek wag vir julle. Kom sluit by my aan en kom ons maak dinge reg. Petrus wil natuurlik niks hiervan hoor, die vers 33. Petrus sê vir Jesus, Here, ek is bereid om saam met u selfs gevangenskap en dood in te gaan. Maar Jesus antwoord hom, Petrus, ek sê vir jou, die haan sal vannacht nie kraai voordat jy my 3 maal verloën het, deur te sê dat jy my nie ken nie. En Petrus het precies juist dit gedoen. Dit wat Jesus voorspel het, dit wat Jesus geprofeteer het oor hoe hierdie aand gaan uitloop, so het gebeur. Ja, vroeger, die aand het Jesus 2 maal vir sy disippels wat geleen slaap het, daar in die tuin, terwyl hy alleen met God geworstel het, het hy 2 maal vir hulle gaan wakker maak en vir hulle gesê, bid dat julle nie in die versoeking kom nie. Bid dat julle nie sal toegee aan die aanslag van die duiwel. Bid, ek het vir julle gebid, maar julle moet ook bid. Julle moet ook paraat wees.
Jezus heeft voor Petrus gebid, toe die duivel gedreig het met die siftingsproces. En nou wil mense amper vra, maar het Jezus' gebede nou nie gehelp nie? Het het enigszins gehelp dat Jezus vir sy disciples ingetree het? Natuurlijk het het. Alhoewel Petrus Jezus verloon het, en alhoewel die rest van die groep uit vrees vir hulle lewe weggevlug het, het hulle nie opgehou om in Jezus te gloeien als die verlosser, als die Messias nie. Hulle het steeds gelovig gebly, al het hulle moed hulle begewe, al het hulle uit vrees Jezus alleen gelaat, om in die steek gelaat, het hulle nie opgehou om te gloeien dat hy die Messias is, dat hy die verlosser van die wereld is, en dat hy die leier van hulle groepie was, en dat hy hulle leermeester was, en dat hulle sy volgelinge was nie. Ja, ten spyte van die duivelse aanslag op hulle geloof, het hulle steeds gelovig gebly. Daar dieselfde nacht nog het Petrus besef hoe droog hy gemaakt het, hoe vinnig hy gepraat het, en op die oomblik toe hy in die situasie was, het sy moed om begewe. Maar hulle het gelovig gebly. En na Jezus' opstanding is sy disciples weer met hom versoen. Het hy weer vir Petrus aangestel as leier van die kerk, as leier van sy disciples. Ja, Jezus' gebed vir sy volgelinge was effektief. Hulle het die geloof behou. En Petrus het, soos Jezus gesê het, gaan versterk jou broers, so het hy die kerk van die Here gaan versterk. Ek dink aan Pinksterdag, daardie dag preek Paulus onder die, excuse, Petrus, onder die beïnvloeding van die Heilige Gees wat so pas uitgestort is, en 3000 kom tot bekering. Petrus preek vreesloos. 3000 kom tot bekering. Op 'n latere stadium toe Petrus en Johannes gearresteer is deur die Joodse leiers, en geondervraas en gedreig is en belet is om nooit weer van Jezus te praat, hoor ek daar dieselfde man wat so bang was, hoor ek hom vreesloos sê, julle moet maar self besluit wat voor God reg is, om aan julle gehoorsaam te wees of aan God. Wat ons betref, dit is onmoontlik om nie te praat oor wat ons gesien en gehoor het nie. Hy praat met dieselfde mense wat Jezus doodgemaak het. Vreesloos. Ja, hier dieselfde Petrus wat geroep is om sy broers te gaan versterk, nadat hy weer opgestaan en teruggekeer het na sy val. Hier dieselfde Petrus skryf 2 briewe, briewe van bemoediging, waar hy die kerk bemoedig wat swaar gekry, wat gelei het onder die vervolging en onder die duivelse aanslag op die kerk en op die gelowiges. Hy skryf en ja, hoor 'n bietjie hoe dat hy vanuit sy eie ervaring, vanuit die siftingsproses van die duivel waarna hy blootgestel was, kom en hy skryf. Dis nou 1 Petrus 5 vanaf vers 8. Wees nugter, wees wakker. Julle vyand die duivel loop rond soos 'n brullende leeu op soek na iemand om te verslind. Bly staan vastig in die geloof en staan hom teë. En moenie vergeet nie, dwars deur die wêreld moet julle medegelowiges dieselfde soort lyding verduur. Hy sê vervolging is daar, ons is uitgelewer aan die aanslae van die duivel. Hy sê God wat alle genade gee en wat julle geroep het om in Christus Jesus deel te hê aan sy ewige heerlikheid, sal julle, nadat julle 'n kort tydjie gelei het, self weer oprig en julle moedig, sterk en standvastig maak. Dit is wat God doen. Gelowiges, vandag nog steeds stree Jesus as die hoë priester in die regterhand van God vir ons in die hemel. Pleit hy vir ons, bid hy vir ons, soos vir sy disciples daar die nag, dat ons gelowig en uit getrou sal bly. Romeine 8 vers 33 sê, wie kan die uitverkorenes van God aankla?
God zelf spreekt hulle vry. Wie kan ons veroordeel? Christus Jezus heeft gesterf, maar meer als dit. Hij is uit die dood opgewek. Hij zit aan de rechterhand van God en hij pleit voor ons. Hij pleit voor ons. Hij pleit dat ons Godse wil nummer 1 zal zitten. Dat is niet zal zwag voor die duivel. Zijn verzoeking, zijn beproeving, zijn toetsen. Gelovig. En het zal blijven. 1 Johannes 2, vers 1 sê, ons het Jezus Christus, die rechtvaardige, als ons voorspraak bij die Vader. Ja, de Heere, Jezus zelf, tree nog steeds vir sy kinders in. Gelovig is op hierdie geestelike slagveld waar die strijd tussen die lig en die duister is nog steeds voortwoed, is die duivel elke dag op verskillende maniere besig om die gelowiges vir jou en vir my te sif soos koring, om alles in sy vermoë te doen om steeds te probeer verhoed dat ek en jy Godse wil, Godse eer nommer 1 sit in ons leven. Maar kom ek en jy onthou dat die Heere Jesus Christus elke dag vir jou en vir my intree, dat hy vir ons pleit by die Vader, dat hy ons voorspraak is, dat hy alles doen wat hy kan om vir jou en vir my te bemagtig, saam met die Heilige Gees wat in ons harte uitgestort is, om getrou te bly, ondanks die lustige aanslag van die duivel. En soos wat met sy disciples gebeur het, as het gebeur het, ek en jy struikel, en ons gly, en ons glip, en ons val, en ons maak droog, en ons stel God te leer, en ons stel ons eie wil, en die duivelse wil eerste, bo kan God? Kom ons staan op. Kom ons bly nie lê nie. Kom ons gaan terug naar die Heere Jesus Christus toe. Hy wat, soos vir sy disciples, met open arms van jou en my wag, nadat ons dalk geglip of geglij het. Nie sy wil nummer 1 gesit het nie. Kom ons gaan terug, kom ons staan op. As ons geval het, as ons in elk geval door ons eie toedoen, nie om hy nie een goeie intercessor vir ons is, of goeie werk doen waar hy vir ons intree nie. Ons word by magte gestel deur sy gebede vir ons, om te kan nee sê vir wat verkeerd is, om te kan ja sê vir wat reg is. So kom ons staan op as ons geval het. Kom ons gaan met vrymoedigheid terug na Jesus, om daar die intieme verhouding met hom voor te sit. Hebreërs 4 vers 16 sê, nadat hy gesê word dat Christus die hoë priester is, wat medelee met ons swakhede het, omdat hy self een mens was, self aan versoekings blootgestel is, en weet wat deur ons gaan, sê Hebreërs 4 vers 16, kom ons gaan dan met vrymoedigheid na die genade troon van God, sodat ons barmhartigheid en genade kan ontvang, en op die regte tyd gered en gehelp kan word. Kom ons lewe voluit. In spite van die sifting van die duivel, is Jesus besig om vir jou en vir my te bid. Amen. Hemelse Vader, dankie vir hierdie oomblikke saam met mekaar rondom u woord. Jesus, dankie vir dit wat deur u gegaan het vir ons. Dankie vir kosbare lesse wat ons kan leer uit dit wat daar die aand, daar die donderdag nacht, daar die vrijdagochtend gebeur het. Ja, die duivel kan maar sif soos wat hy wil. U bid en u tree in en dit maak ons sterk, dit maak ons gefokus. Help ons om getrou te bly op grond van u liefde en u sorg vir ons, u intrede. Kom verheerlik jouself in ons lewe. Amen. Gelowig is, ontvang die seën van die Here en gaan leef in sy vrede. Die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met elkeen van julle wees en bly. Amen.
Hij is mijn leidsman, hij laat mij leven. Hij is oorwinnaar, hij is die Heer. Zelfs als ik strijd.